Goeiemôre aan elkeen en wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om sommer net weer rondom God se woord te kan vergader nie. En of ons nou by mekaar fisies is of nie, ons weet dat ons God teenwoordig is. Daar waar jy is, daar waar jy nou sit, alleen, saam met 'n familie, saam met vriende, dat God teenwoordig is en dat hy ons lei. En op hierdie goeie herdersondag lees ons die allerbekende gedeelte Johannes 10 vanaf vers 1 tot 10 waar dit gaan oor Jesus wat vir ons die goeie herder is. Maar voordat ons saam lees, kom ons buig ons hoofde en ons vra dat die Here ons sal lei en saam met ons deur sy teks vanoggend sal stap. Ons almagtige Vader, so baie dankie vir die voorreg wat ons het om net te kan stil word. En of ons nou alleen is en of ons tussen vriende en familie is, weet ons dat U teenwoordig is. En dit is vir ons genoeg. Dankie Here vir hierdie kosbare gedeelte wat ons nou saam kan lees uit U woord uit. En ons vra dat U saam met ons deur hierdie teksgedeelte sal reis, dat U ons ontvanklik sal maak vir U liefde en vir die diepte van hierdie boodskap, sodat ons dit altyd sal uitleef en sal uitdra en sal uitstraal, dat U ons goeie herder is. Maak ons ontvanklik vir U woord, maar ook vir U teenwoordigheid. Raak ons harte aan en maak ons ore oop, want is net deur U genade wat ons kan hoor wat U vir ons wil sê. Ons bid dat U ons sal lei en dat U hierdie boodskap vanoggend sal seën, en dat U die een sal wees, wat vanoggend met ons praat. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Johannes 10, ek gaan dit sommer vir ons saam lees. Dit verseker ek julle. Wie nie deur die hek en die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al die skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit. Die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe het Jesus verder gesê, "Dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'N dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed." Nou, as jy van 'n boerdery agtergrond afkom, dan sal jy dalk nie eens moontlik verstaan dat dit baie belangrik is dat jou skape jou ken. Nou my, ek was gelukkig, is gelukkig genoeg om vanuit 'n boerdery agtergrond te kom. Nou daar waar ek vandaan kom, het ons elke oggend die skape uitgejaag en die skape in die middag weer ingejaag, as gevolg van diefstal en nou maar die vierbeen jakkals iets wat moeilikheid maak. Maar terwyl ek studeer het, het ek baie min met die skape te doen gehad, omdat ek in Bloemfontein was. Wanneer ek vakansies uiteindelik by die huis gekom het en weer bietjie saam kon boer en ek die skape moes injaag, was dit eers bietjie van 'n gesukkel gewees. Want waar hulle gewoonlik sommer hek toe kom en 'n mens hulle vinnig kan injaag, het hulle van my af weggehardloop, want hulle het my nie meer geken nie. So dit was nogal 'n groot uitdaging tot hulle besef het, ek is nie daar om hulle skade aan te doen nie, maar dat ek hulle regtig net wil gaan beskerm en injaag, en dat hulle my kan vertrou. So tot hulle my weer leer ken het, het ons 'n bietjie gehardloop. Nou, vir oggend se teksgedeelte maak Jesus homself bekend as die goeie herder, wat in die kraal se hek slaap, dat daar nie diewe of roofdiere naby sy skape kan kom nie. Jesus wat ons goeie herder is, skep hierdie veilige ruimte van 'n lewe in oorvloed.
'n ruimte waar ons met gemak in en uit kan beweeg, omdat dit ons tuiste is, omdat hy ons herder is. As ons bietjie in ons Bybel gaan rondblaai, kom ons agter dat daar nogal baie van herders gepraat word. Herders moes altyd skape en bokke en beeste oppas in die Bybelse tyd. Nou dit klink nie so verskriklik nie, maar is 'n baie groter en baie belangriker werk as wat ons vandag besef. Want hierdie skape of bokke of beeste moes beskerm word teen wilde diere en roofdiere soos jakkalse en leeu's. Nou, om 'n skaapwagter te kon wees, moes jy bereid wees om jou lewe te waag ter wille van die skaap. En ons almal weet, as jy bang is, dan vlug 'n mens eerder. Ek gaan nie 'n leeu aanvat nie. As ons so na die betekenis en die werk van herder kyk, kom ons agter hoe groot en belangrike werk dit is. Iemand wat 'n kudde versorg en beskerm. Daarom word hierdie term herder daaraan gekoppel. Dan wil ek net weer vers 3 vir ons lees. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape om hulle op hulle name en lei hulle uit. Skape luister na die herder se stem, want hulle ken hulle herder se stem. So kom ons wees nou maar eerlik. Ons leef tans in 'n wêreld waar ons vervreem word van ons herder se stem. 'N wêreld wat een deel wil bewys van dit wat God vir ons doen. En dis ook hoekom vandag se tema is, in 'n wêreld vol stemme, na watter een luister jy? Die konteks waarin ons leef, maak dat dit 'n uitdaging is, nie net om ons herder stem te hoor nie, maar ook om telkens daarop te fokus en om telkens daarna te luister. Want ons God se stem is baie duidelik as ons op hom ingestel is. En nou lees ons ook uit hierdie teksgedeelte dat ons God vir ons 'n lewe in oorvloed wil gee. Maar wanneer ons nie sy stem hoor nie, kan ons nie luister wat hy van ons vra nie. Kan ons nie ervaar dat hy teenwoordig is nie. Want al hierdie oorverdowende stemme van die wêreld blokkeer sy stem. En eintlik wil God maar net die beste vir ons hê. Vers 3 en vers 5 sê, die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. En dit is die fokus van vandag se boodskap. Ons is nie veronderstel om hierdie wêreldse stemme soveel invloed in ons lewe te gee nie. Want ons net een stem wat saak maak en dis ons God se stem. Maar ons weet dat dit nie so maklik is nie. En ons weet dat ons gebombardeer word of dit deur die media of deur die nuus of sosiale media is met allerlei stemme wat maak dat ons van God se vergeet. Wat maak dat ons God se stem so half op die agtergrond plaas en hom maar net gaan soek wanneer ons hom nodig het. Dis nie hoe dit werk nie. Want om 'n herder te wees, is iemand wat altyd teenwoordig is. Wat altyd die beste belange vir sy kudde wil hê. En dis wat ons God ook doen. Hy wil altyd teenwoordig wees. En hy wil altyd jou belange op die hart dra. Maar dis uiters belangrik dat ons wil en God se wil dieselfde paadjie wil stap. Want ons dink ons weet wat die beste vir ons is, maar God weet baie meer. Ek bedoel, ons is so kosbaar vir hom, dat hy sê elke haar op ons koppe is getel. Vers 3, hy noem hulle op hulle name en lei hulle uit. God noem jou ook op jou naam. Maar luister jy? Gee jy vir God kans om vir jou hierdie lewe in oorvloed te gee.
En wanneer een mens praat van leven en oorvloed, is dit niet noodwendig fysische of financiële voorspoed nie. En ik zeg ook niet dat iets daarmee verkeerd nie. Maar wanneer Christus met ons praat oor een leven van oorvloed, praat hij van dit wat hij in gedachten heeft voor die eeuwigheid. Ons is geseend op soveel manieren dat ons het niet op ons handen kan tellen. En onlangs het ons besef, het ek besef, hoe geseend ons is om net asem te kon haal, asem te kan haal. Dit op zichzelf is al klaar het seën in oorvloed. So, wanneer ons toelaat dat God ons goeie herder is, en wanneer ons ons so toespits op sy stem, dan raak al die ander stemme om ons, wat ons soveel bombardeer met valse nuus, weg. Dit raak dof. Dit smelt sommer die achtergrond in. Want die een stem wat belangrijk is, hoor ons. En dis al wat ons nodig het. Ek wil vir jou vra, in hierdie wereld vol verskillende stemme wat ons bombardeer met allerhande nuus, wat er een luister jy. Amen. Lieve Heer, so baie dankie dat ons hierdie tekstgedeelte wat so rijk is aan die teenwoordigheid vanoggend saam kan lees. Hierdie 10 minute eintlik heeltemal te kort is om die grootheid daarvan te kan deurgee. Dankie Here dat ons weet, u werk in elkeen van ons harte. Here, u ken ook die uitdagings van ons tyd. En u weet hoe ons gebombardeer word met soveel nuus en dat het net u teenwoordigheid uitdoof. En toch doen dit nie, dis net ons wat het toelaat. Want u is altyd alom teenwoordig. U is altyd ons herder. U is altyd die een wat ons wil lei en ons 'n lewe van oorvloed wil gee. Oorvloed seën, oorvloed beskerming. Gee dat ons dit sal aangryp, Liewe Heer. Gee dat u stem die enigste stem is wat saak maak in ons lewens. Dankie dat u ons God is, dat u groot is en dat u alreeds oorwin het. Dankie ook, dat u mens geword het, dat u gelei het, sodat ons nie hoef te lei nie. Dat u vir ons 'n ewige lewe bewerkstellig het. Here, wees asseblief met elkeen, wat op die pad is in hierdie tyd, wat alleen is, wat siek is. Wees ook, met elke een wat in hierdie nuwe seisoen nuwe uitdagings in die oë staar. U ken ons harte, u ken ons behoeftes. Ons weet, u is 'n teenwoordige God, 'n herder wat ons wil lei. Gee dat ons u sal volg. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.